Frik, ek kyk nou so na jou video's, alles oor die nuwe tots en die gebruik daarvan en die vang daar by die R50 dam. Dis ook maar my dam waar ek vang, veral dam 2. As ek kan, vang ek daar by die riete, as ek nie kan nie, dan vang ek ook langs die huisie daar aan die linkerkant as ek nou water toe kyk. Dis waar ek my 7.1 kg karp uitgetrek het, 5 meter van die kant af, so entjie van die huis af. Maar Frik, jy is heeltemal reg. Die tots het heeltemal oorgeneem. Floaties, ek glo nie ek sal weer floaties koop nie. Ek vang net met jou produk. Maar hierdie tots is 'n wenner. Iets wat ek wel nou nog nie gedoen het nie, is om hulle te split in die middel en dan te kombineer. Ek het wel twee verskillendes al aangesit en baie sukses gehad daarmee by die dam. Ek gaan nou weer nie hierdie Saterdag nie. Ek gaan nou volgende Saterdag gaan ek weer R50 dam toe om te kyk. En dan wat ek die meeste van hou, is nou jou dippies wat nou net verander is, wat die naam sal sê Super Mac Pack 0. Dan weet 'n ou nou, want ek kan nie altyd onthou die naam wat dit is nie, maar nou weet ek as ek 'n piesang soek, as ek 'n naaltjie soek, as ek dit soek, as ek 'n knoffel soek of wat, dan is dit so gemerk. Man, dit werk lekker saam. En dan laastens wil ek vir ou Pieter daar in Witbank 'n groot kompliment gee. Weet jy, hy doen soveel moeite as 'n mens iets by hom bestel, want ek het vir hom gesê, "Pieter, al die goed wat Frik op die mark sit, wil ek koop, maar ek gaan dit deur jou koop." Maar Pieter doen soveel moeite, ek het nog nie een keer gery Witbank toe om my bestelling by hom te gaan haal nie. Elke keer, en ek het al 'n hele klompie bestellings by hom dan al geplaas op jou produkte. Elke keer is dit nog van my Middelburg toe gebring, of ons kry mekaar langs die pad, of wanneer hy gaan vang, dan gaan vang hy sy klaar gevang en dan bel hy en dan sê hy, hy is op pad, en dan ontmoet hy my skoonseun Hendrik Ernster en gee my pakkie oor. Ek dink ou Pieter verdien 'n kompliment en hy's 'n ware ambassadeur vir Super Mac Pack. Hoorie Frik, julle moet geniet. Ek gaan Desember maand in elk geval, het ek vir Pieter gesê, ek gaan besoek daar by hom en dan wil ek my viskas wil ek volmaak met wat ek nie het van jou produk nie. Ek wil alles sorg dat ek elk van alles, een van alles het. Ek gebruik dit tussen my, Hendrik en Mariet, en ek koop nie meer soos in die verlede 3 van elk nie. Ek koop nou een botteltjie. As dit klaar gebruik is, dan bestel ek dadelik weer, en dit wat ons sukses het, dit bestel ek nou meer vir ons. Maar Frikkie, met jou dag geniet. Ek geniet Super Mac Pack. Dit is absoluut vir my die beste. En ja, ek is uitverkoop aan hierdie nuwe tots. Ek is totaal en al oortuig dit gaan die mark so oorvloei en dit is so suksesvol. Ek het al ingegooi, dan los ek daai stok en wanneer ek hom uittrek, is daai tot nog steeds daaraan. Dan haal ek daai tot af en dan ruik jy aan hom, jy ruik nog steeds die geur aan hom. Frik, seën vir jou vir die dag, lekker dag. Frik, die bomb booster versus die gewone voer. Ek sien ook dat ek dalk nie weer gewone voer gaan koop nie. Wat ek wel gedoen het, ek meng so 1/3 gewone voer met 2/3 bomb booster. Partykeer sal ek dit omruil en net 1/3 gebruik in die bomb booster, maar ek het soveel sukses met die bomb booster dat ek dink ek gaan heeltemal 100% oorslaan, net die bomb booster gebruik. Ek het baie sukses daarmee. Partykeer sommer net so skoon. Ek is lief in die oggende as ek toets hoe maak die dam, dan vat ek net vir maak my balletjies maar bietjie sagterig en ek gooi maar in en haal weer vinnig uit om bietjie kolletjie te maak om te voer. Maak ek hom bietjie sag, maar dan sal ek vir my nou net een geur tot opsit op my verskillende stokke, sit ek elkeen 'n ander geur op. Dan as ek sien die visse is hierin geïnteresseer, so beplan ek dan my dag. Dan sal ek daai tots gebruik en dan sal ek begin eksperimenteer met die dippies en vir my dan die dippies al goed opsit. Maar jong, bomb booster bly bo baas, ons geniet dit baie. Lekker dag, Frik.